Goeiemôre en baie welkom hier by Spirit and Life. In die week praat ons oor uh gewoontes van 'n gesonde mens. 'n Gesonde mens het sekere gewoontes. Hoor wat Spreuke 3 vers 7 sê. Moenie jou eie wysheid oorskat nie. Moenie jou eie wysheid oorskat nie. Hou eerder die Here voor o en vermy wat sleg is. 'n Gesonde mens sê nee vir wat sleg is. Dit sal jou liggaam gesond hou, jou lewe verkoop. Dink 'n oomblik daar. God wil hê dat jy gesond moet wees. Nou ek dink dat ehm um, uh ons leef in 'n gebroke wêreld waar daar siekte is. Maar Jesus wat kom en dan dan preek hy dat mense hemel toe kan gaan. Hy leer mense dat hulle hulle siening oor God kan verander, leer hulle oor God. Maar 1/3 van die tyd Dan genees hy mense, maak hy mense gesond. God wil hê dat jy gesond moet wees. Nou sê hy, moenie net maak wat jy wil doen, wat jy wil nie. Jou eie raad gebruik nie, jou eie wysheid nie. Luister bietjie na God se wysheid. Nou ek dank die Here vir hierdie sie. Ek dank die Here vir navorsing. Ek dank die Here dat ons medisyne kan hê wat ons gesond maak. En ons moet dit nie onderskat nie. Ons besef dat God wil hê ons moet gesond wees. Nou 'n gesonde mens eet gesonde kos. Dis wat 'n gesonde mens doen. Dis een van sy gewoontes om gesonde kos te eet. Nou sê iemand so mooi, hy sê eet net dit wat God gemaak het, nie dit wat mense gemaak het nie. Nou weet ek en jy, dis nie altyd so maklik nie. Ek luister nou nog na iemand, dan sê hy, daar's vier goed wat jy moet los. Moenie meer pizza eet nie. Moenie burgers eet nie of dit nou 'n chicken burger of 'n patty burger, watse burger is, dit is, moenie dit eet nie. Moenie slop chips eet nie en vermy suiker. Moenie suiker sweets eet nie en suiker koeldrank drink. Daai suiker wat jy inneem wat oormatig ingeneem word, verloos dit. Dis dis goed wat mense gemaak het. Dis nie goed wat God gemaak het nie. So duidelik wil hy hê ons moet meer groente eet en en dalk meer vleis en en, en varsprodukte eet. Laat ons dit moet eet sodat ons gesond kan wees. God wil hê ons moet gesond wees. Nou kry ek partykeer die gevoel hoe mense so half kwaad, nee, die Here het my siek gemaak en hoekom kan die Here my nie gesond maak nie? Man, ek het nie al die antwoorde nie, maar ek dink baie keer dat dat God wil hê dat jy geloof moet hê. Nou moet jy vir die Here vra, Here, wat moet ek doen om gesond te wees? Here, wie moet ek gaan sien om gesond te wees? Dalk vir die Here vra, Here, help my dat ek gesond kan wees. Want as jy 'n oomblik daaraan dink, Jesus, God het jou liggaam gemaak. Hy is die skepper van jou liggaam. Jesus het vir jou liggaam gesterf. Deur sy wonde is daar genesing vir jou en dat die Heilige Gees woon binne in jou. Jou liggaam is die tempel van die Heilige Gees. Jy kan nie met jou liggaam maak wat jy wil nie, dat Jesus gaan ook jou liggaam opwek. Nou, ek mos weet nie hoe ons gaan wees nie en wie ons gaan wees nie. Die Bybel sê ons gaan aan Jesus gelyk wees en ons gaan mekaar herken, maar ons gaan 'n verheerlikte liggaam hê. Maar God wil ook hê dat ons ons liggame moet omgee. Dat ons na ons liggaam moet kyk om gesond te kan wees. En ek sien baie mense Hulle streef daarna om gesond te wees. Hulle sal baie goeders doen om gesond te wees. Maar ek dink vir môre is die belangrike dat jy moet begin glo en jy moet begin besef dat God jou gesond wil hê. Dat God wil hê jy moet gesond wees. Ehm um, as jy eers dink ja nee die Here wil my iets leer en dis seker die, die Here wat my siek maak, die Here wat my hierdie pad laat loop, dan dink ek gaan moet jy gesiek bly. Dan moet jy nie streef om gesond te wees nie. Maar as jy besef dat God medisyne daai het, dokters daai het, medisyne het, navorsing het, klomgoedere het, die regte kos het sodat jy gesond kan wees. Plus die Here sê, "Roep my aan." Ek vertrou God. Dan sê, "Here, asseblief help my dat ek gesond kan wees. Ek vertrou dat die Here my aanraak." Dan kan daar verandering in jou lewe kom. Kan ek vir môre saam met jou bid? Vader, dankie dat U ons geskaap het. Jesus, dankie dat U vir ons liggaam gesterf het. En Heilige Gees, dankie dat U in ons liggaam bly. En ek bid dat ons nie sal maak wat ons doen, wat ons wil en doen wat ons wil nie, maar dat ons op weg bly van wat verkeerd is. Dat ons na U raad sal luister. Dankie Jesus dat U vir ons omgee, dankie dat U ons liefhet. Ek bid dat elkeen wat nou siek is, dat hulle gesond sal word. Dat hulle sal besef U wil hê hulle moet gesond wees. Dankie vir jul liefde en u na. Amen. Dankie dat jy luister. Jy's 'n great blessing.